As sy hier bly, is haar lewe in gevaar en haar gesondheid in elk geval daarmee heen. Ons het nie 'n keuse nie. Dit is nie maklik om twee mense in die middel van die dag uit 'n besige hospitaal te smokkel nie. Dit is waar jy in die prentjie pas. Ga jy my help of nie? Waar is die pyn? My buik. By jou naaltjie. Laar. Dit begin by my naaltjie. Maar nou is dit. Is jy naar? 'n Bietjie. Soos wat klink dit vir jou, suster? Dit klink nie baie goed nie. Ag, 'n bietjie gloei, seker maar van die antibiotika. Moenie vir my jok nie, Mimi. Okay, ek voel nie baie lekker nie. Dit is vuur warm. Ek gaan 'n dokter kry nou. Hulle moet jou lankal opereer. Dokter, ek soek 'n dokter vir Mimi. Kan jy net vaai? Ek kan nie eers onthou wanneer laas ek geslaap het nie en môreoggend vroeg het ek 'n vergadering. Terwyl jy vandag rustig in jou bed lê, dink sommer hoe jy vir jou pasiënt gaan vertel jy het 'n ongemagtige prosedure gedoen. Ek moet voorbereid wees. Sy suster Ferreira besluit om stappe teen binneland te neem. Waarom sou sy? Jy het sonder haar toestemming 'n prosedure uitgevoer. Sy het alle reg om teen jou op te tree sou sy wou. En intussen sit ek met 'n hoogs ontstelde dokter Davids.